Nou, terwijl jullie elkaar nog groet en die paar laatkomers ook nog inkom, speel ik vir julle hierdie lekker liedjie. Net om die geest van vandaagse praatje vast te vang. On the 16th of December, 1838, 10,000 mighty warriors came to call. They said, we've done this before. You might think we're bragging, but they're just a bunch of farmers hiding behind some wagons. But by the end of the day, they were singing a different tune. There were 3,000 dead, and the farmers hadn't lost a man. That's what you call blessings of the Lord, 'cause it ain't easy to kill a boar. You're like that long dirt road I trust to take me home. You're like the sun that won't quit shining even in the storm. You're like the Drakensberg Mountains God made out of stone. You were the first tribe on this shore, and you'll be the last to go. It ain't easy to kill a bull. Dean Chancy en Ain't Easy to Kill a Boer is nogal een gepaste liedjie, want ek wil juist vandag praat oor Texas en oor die slag van Bloedrivier. Ek is een televisie regisseur, so ek hou ons van drama en van dinge wat moet gebeur, so ek gaan een hele paar insette van flieks inset, sommer in Hollywood en van my eie en een paar ander dinge en archiewe. Ek was nog altijd geïnteresseerd, hoe kom mense sal veg tot die dood toe vir een beginsel of vir een doelstelling wat hulle gedagte het, doodsverachting? Nou, daar is baie incidente in die geschiedenis waar sulke dinge gebeur het, maar daar is drie wat vir my uitstaan. Masada, die slag by die Alamo en die veldslag by Bloedrivier. Wat my fascineer is die motivering wat mense drijf tot iets wat in ons koppe tien ons instink is, en ook tussen ons rede en redenasie van hoe een mens die ding moet aanpak. Ek het al drie daai terreine besoek, en is dit as die mens by so'n terrein rondloop, en dit inneem wat daar gebeur het, nie die hoe nie, maar die hoekom, begin jy achterkom, wat motiveer mense om tot sulke drastische stappen oor te gaan. By Masada was het 73 algemene era, toe 960 jode en op die berg Masada gaan vestig het om weg te kom van die Romeinse oorheersing. Dit was net na die val van Jerusalem. En toe die Romeine hulle omsingel, het hulle besluit om selfmoord te pleeg, eerder as om hulle te onderwerp in die oorheersing van die Romeine. En ons weet van die geval, want die geskiedkundige Josephus het daarvan geskryf, en hy het geskryf dat die 960 mense selfmoord gepleeg het. Wat een bykie vreemd is, want in die Joodse godsdienst en kultuur is selfmoord groot sonde. Is nie iets wat jy sommer doen nie. Met ander woorde, eindelijk sal hulle mekaar moes doodmaak. En dit maak het soveel meer gruesam. Dink nie daaraan, ouers wat hulle kinders moet doodmaak, vriende wat familie moet doodmaak, en ander vriende, en wie besluit? En as jy nou so 500 klaar dood het, Josephus het gesê, hulle is in hulle wonings doodgemaak. En daar is dan nog so 400 wat doodgemaak moet word, staan jy in een lijn of wat. Ek kan myself nie eens indink die trauma wat het moes veroorzaak het nie. So iets geweldig moes daar mense gedryf het, om tot so drastische stap te gaan. Daar die glo in een doelstelling of een beginsel, waarvoor jy eerder sal sterf. Ons sal lewe en ons sal sterwe, ons vir jou Suid-Afrika, die sterwe gedeelte, wat die mens daar wonder. Maar ek gaan Masada vir eers, ek is een kant los, ek wil eindelijk praat oor die slag by die Alamo en die Bloedrivier.
want daar is verstommende ooreenkomste tussen die twee veldslagte geweest. In 1836 was die Verenigde Staten van Amerika eindelijk net die oostelijke staten geweest. Die westelijke staten het hoofdzakelijk aan Mexico behoort, wat de republiek was. Texas, New Mexico, Nevada, Colorado, Californië en Utah, of gedeeltes van Utah, was alles deel van Mexico. Het was een baie groot land geweest. De president was Antonio López de Santa Anna, een arrogante, oorlogzuchtige leier wat niet veel in sy mense belang gestel het, en meer in die zwierigheid van parades en sy uniforms. Maar kom eens kijken naar die ooreenkomste wat gebeurde in 1836 bij Texas, die Alamo, en bij Bloedrivier Natal. Die Amerikaanse beesboere, die zogenaamde ranchers, het starig aan westwaarts beweeg en in Texas het hulle hierdie prachtige weivelde gesien. As jy van Houston naar San Antonio rijdt, is het hierdie lang grasvlaktes met soedoringbome, is ek een lui modderige rivier wat so vloei. Ik bedoel, Rio Grande is nie eintlik een baie grand rivier in vergelijking met die Mississippi of die Missouri nie. Maar daai weivelde het die boere aangetrek. Dieselfde Natal, die trekboere van die oostgrens het in die Natalse weivelde, die antwoord die paradijs vir hulle beestroppe gesien. En dat was daar die aspect van slavernij. In 1836 was slavernij en slavenhandel nog steeds gevoer in Amerika, maar nie in Mexico nie. Dit is al reeds in 1829 verban. Aan die oostgrens in Suid-Afrika is die slavernij ook afgeskaf. En dit het die boere nogal redelijk omgekrap. Hulle het die vergoeding gekry vir hulle slawe nie. Eindelijk moes die slawe die vergoeding gekry het, maar ons los maar daai een vir eers. Was een van die hoofredes hoekom hulle weggetrek het. Een ander rede was dat die Engelse regering in die Kaap nie die boere beskerm het teen die strooptogte van die Amakosa oor die grens nie. En dit het hulle groot omgekrap. Dieselfde in Texas. Die boere daar sou het maar zwaar gelei onder die Comanche Indianese strooptogte en die Mexicaanse regering het eintlik belang gestel in hulle pleidooie om hulle te kom help nie. En dan was daar een derde aspect. Die boere wat in Texas inbeweeg het, het eindelijk in Mexicaanse gebied inbeweeg. Hulle was eindelijk inkommers, eindelijk grondbezitters en koloniste. Dieselfde geldt voor die trekboere wat in Natal inbeweeg het. Zululand was een staat geweest onder die koninkrijk van Tengaan. En in die opzicht was die trekboere ook koloniste en grondbezitters. En voor Tengaan was hierdie wit suilwaans wat so in die berg afgestroom het, glad nie goeie nuus nie. Ons het al voorheen bij een praatje op NHN gehoor, dat Tengaan was hoogst ontstoken en hoogst bevrees van wat voorlê. Die Zulu geschiedkundige J.S. Mpalala van die Durban Universiteit sê, Tengaan was in die hoek gedruif. Wat moet hy doen? Hierdie inkommers bedreig sy hele leefwyse en daar verder was hy ook hoogst bevrees geweest, omdat hy gehoor het dat hierdie trekboere het met mislikaats afgereken. Ek ben sy aardsvijand wat hulle hoeveel jare mee sukkel, wat hy nie kon regkry nie, kom hierdie boere en hulle oorwin mislikaats net so. Ek ben, wat sy toverkracht het hulle gehad? So Mpalala sê, Tengaan was in die hoek gedruif. En dit was een van die groot redes vir die moord op Piet Retief en op die trekboere, of die trekkers, voortrekkers, langs die boerlope van die Tugela, terug in Texas. In 1835 verklaar die Texians, soos hulle self genoem het, eenzijdig onafhankelijkheid. Hulle UDI net daar. De Lone Star State word geboren, Republiek van Texas. En dit was die vierhoekje die kruid van. Texas behoort aan Mexico. En nou verklaar hulle onafhankelijkheid. Santa Ana besluit, genoeg is genoeg. Kry een weermacht van 1600 man bij mekaar en begin noordwaarts trek oor die Rio Grande. Sy teken is die Alamo Fort, buitekant San Antonio. Ek bedoel, wat moet Santa Ana doen? Hier kom hierdie beestboere en hulle annexeer net een stuk van Mexico en sê, ons is een nieuwe republiek. Toe 1836, maart 1836, ruk hy met een leermacht van 1600 soldaten en een hele batterij kanone op pad naar die fort van die Alamo, om die plek nie voor terug te vat. Toe generaal Sam Houston hoor dat Santa Ana is op pad, toe beveel hy vir Jim Bowie, kolonel Jim Bowie, en luitenant kolonel William Travis,
om die garnisien te gaan onttrek by die elmo en die plek tot te stoot, want hy was nie lus vir 'n beklei met die Meksikane nie. Maar toe Bowie en Travis daar kom, kyk die ding so en hulle besluit, nee, dit is 'n redelike fort, ons kan dit verdedig. En in elk geval, die onafhanklikheid van Texas is vir hulle baie belangrik. Daar was 'n ander aspek ook, daar was 20 kanone, en hoe gaan jy 20 kanone met mylspanne wegsleep by die kant Texas, terwyl Santa Ana net die oor die horizon is met sy troepe. So hulle besluit, en hulle gaan die Alamo verdedig. Toe ek van Houston na die San Antonio gereis het, net een van die groot, star Amerikaanse motors wat so wieg op hulle vere, jy sit so lekker, met die groot V8 engines, speel daar op die radio hierdie back-to-back 4x4 country liedjes, een van my gunstelinge van die Gunfighter Ballads van Marty Robbins. Toe sing hy The Ballad of the Alamo. Ek speel vir julle so 'n stukkie van die liedjie. In the southern part of Texas, in the town of San Antonio, is a fortress all in ruins that the weeds have overgrown. Back in 1836, Houston said to Travis, get some volunteers and go, fortify the Alamo. Well, the men came from Texas and from old Tennessee, and they joined up with Travis just to fight for the right to be free. Colonel Travis, Davy Crockett, and 180 more, Captain Dickinson, Jim Bowie, present and accounted for. Daar was 188 weerbare manne in die fort. Oorsakelik vir die willigers, Mexikane van die dorpie San Antonio en Indiaanse spoorsnijers, was natuurlijk Jim Bowie, die legendarische mesgooier en natuurlijk die beroemde jachter Davy Crockett. Daar was ook vrouwen en kinders en een paar slaven en slavinne in die fort. Jim Bowie's vrouw, sy was een Mexikaanse meisie, en haar dochtertje was ook in die fort geweest. Santa Ana verskyn op die horizon met sy troepe, omsing hulle die fort, en is toe wat Travis sien, die oormag is nog tamelik, en hy is nie seker of hulle dit gaan maak nie. Is toe wat hy iets interessants doen, hy roep die manne met mekaar, hy sê, julle is allemaal vrywilligers. Hy vat sy swaard en hy trek een streep in die sand, en hy sê, enigeen wat hulle huis toe gaan is welkom, kan oor hy streep stap. Die story sê, nie een van hulle het oorgestap nie. Weer Marty Robbins, luister hoe mooi beskryf hy dit. You may ne'er see your loved ones, Travis told them that day. Those who want to can leave now, those who fight to the death, let them stay. In the sand he drew a line with his army saber. Out of 185, not a soldier crossed the line with his banners a-dancing. In the dawn's golden light, Santa Ana came prancing on a horse that was black as the night. Die beleg van die Alamo is 13 dae. Op die 13e dag oorrompel Santa Ana se troepe die garnisoen in die fort van die Alamo en hulle word allemaal doodgeskiet, doodgekap, doodgesteek met sware. Die lyke word op 'n hoop in die plein van die ou fort gegooi en aan die brand gesteek. Die vrouens en die kinders is vry om in die fort te beweeg. En dis natuurlik waar ons ook 'n ooggetuie verslag het van presies wat daar gebeur het. Jim Bowie se vrou het later die tyd vertel. Luister weer hoe Marty Robbins die gebeure by die Alamo so pragtig beskryf in haar liedjie The Ballad of the Alamo. Twice he charged and blew recall on the fatal third time. Santa Ana breached the wall and he killed them one and all. Now the bugles are silent and there's rust on each sword, and the small band of soldiers lie asleep in the arms of the Lord. Net die slag by die Alamo en ook by Bloedrivier was eintlik maar 'n klein incident, maar met 'n enorme effek op die siege en die denke van die Amerikaners en as gevolg van Bloedrivier by die Afrikaners tot vandag toe. Santa Ana is vir amper 2 weke teruggehou by die Alamo. En dit het vir Sam Houston kans gegee vir sy troepe om op te ruk
en op die ouwe een versend en hy by die slag van San Jacinto oortuigend te verslaan. En dan word gesê toe Houston vir Santana vastdruk en hy pleit vir sy lewe, toe sê Houston vir hom, "You should have remembered the Alamo." En daar is strijdkreet, "Remember the Alamo," is die kreet wat Amerikaanse soldaten en al die geslachten daarna met veldsla aangevuur het, soos by Iwo Jima, die iconische vlaghuising op die eiland van Iwo Jima, wat hulle gesê het, "Remember the Alamo." So, hierdie streep in die sand is baie meer as net een geskiedkundige feit. Dit het iets gedoen aan die siege van die mense om saam te vorm in een organisme, om saam te staan en tot die dood te staan. As jy vandag by die museum van die Alamo instap, is daar die brief wat Travis onder andere met de verkenner naar Houston gestuurd het om vir versterkings aan te vragen, is teen die muur geplak. En dit lees, "I'm determined to sustain myself as long as possible and to die like a soldier who never forgets what is due to his own honor and that of his country. Victory or death." Victory or death, die sug na vryheid en onafhanklikheid ingebrand in die Amerikaanse siege. Remember the Alamo. So kom ons kyk nou die ooreenkomste met Doetrivier van die moord op die Tratief en wat daarna gebeur het. En toe kom Andries Pretorius met 60 weerbare manne en 64 waans oor die berge af na Natal om hulle daar so buiten te staan. Was natuurlijk een groot jeugdelike oomblik vir die oorblijfsels van die trekkers wat in een hachelike toestand was. Pretorius was een uitermate goeie strateeg, uitgeglo in die kracht van die laar. Daar word gesê dat hulle hierdie 64 waans binnen een uur in een laar kon saamtrek en in die ochtend weer binnen een uur kon opbreek. Nou, dit wil gedoen wees as jy dink al die osse wat ingespan moet word, en mens weet natuurlijk, een os het nie een trierad nie, en hulle draaisirkels is redelijk groot, is nie een 4x4 nie. Maar hy het ook geweet dat jy kan nie teen een Zulu oormag op pelderuiters en oopvlakte, het jy nie een kans op oorleving nie. Nou, deesdae is baie mense baie neerhalend oor die sogenaamde laar mentaliteit van die Afrikaner, die exclusiviteit van allemaal net hy in die laar so sit. Maar wat jy nie aan dink nie, is die laar is een van die gedigste vegeenhede ooit. Dit is een mobiele vegeenheid. Ek bedoel, in die oude had hulle mure om stede gebou, en vandag sit ons elektrische heininge op ons, om ons huise en op ons plase. Pretorius het geweet, die mobiele laar is sy sterkpunt. Trek af na Zululand en hy stel sy laar op in die elmboog van die Nkomo rivier, wat ons vandag Bloedrivier noem, en die diep donge wat nie een kant gestaan het. Strategisch uitstekend, want nou kan die laar net van twee kanten af aangeval word. Maar daar het natuurlijk heel wat gebeur voor die slag van Bloedrivier. Op 9 December 1838 lees Sarel sê hier die gelofte af by Wasbank. En daar is baie mense wat sê, was dit werklike gelofte? Is dit nie maar iets wat mense soos GBA Gerner in die 1920s maar aan mekaar geflans het nie? Maar net soos Jim Bowse vrou die getuie was, die ooggetuie wat by die Alamo gebeur het, was daar ook ooggetuie by die hele oploop en die nagevolge van die slag by Doetrivier. Man met die naam van Jan Gerritse Bandjes. Hy was die sekretaris gewees van Andries Pretorius en hy het die dagelikse joernaal gehou. En Gerritse het die gelofte precies opgeskryf, verskoon maar die Hollands, dat hy aan den almagtig in een belofte doen willen, om so die Heere ons die oorwinning geven mocht, een huis tot zijnes grote naam gedachtenis, de stichting alwaar het hom sal behagen, en dat zij ook moesten afsmeken de hulp en bijstand van God, om deze gelofte zeker te kunnen volbrengen, en dat wij de dag der oorwinning in een boek zullen aantekenen, om dezelfde bekend te maken, zelfs aan onze laatste nageslachten, opdat het ter ere van God gevieren mag word. Hierdie gelofte is op 15 februari 1839 in die Kaapse Krant de Suid-Afrikaan gepubliceer. Eindelijk is die hele journaal van Bandjes in juli 1839 ook in die Krant gepubliceer en het is vandag op mikrofilm beskikbaar, enige iemand kan het gaan lees. Nie al die trekboere hierdie gelofte onderteken nie. Daar is blijkbaar twee
in Odee en in Milan, waar het nie onderteken het, alhoewel hulle nageslagte baie sterk ondersteunings van die gelofte dag en die gelofte was na die tyd. Maar, dis nie net die voortrekkers wat hierdie rituele gedoen het nie. En in Zululand het dieselfde gebeur. De Gaulle het die regimente beveel om by die graf van sy pa Senza Nakona rituele te gaan uitvoer. Vir 3 dae lang het hulle daar prysliedere gesing. Hulle assegaai moes op die klippe daar gesluip gewees het. Die vrouwens het hulle velrok om die pelskant binnenkant toe gedra om die mannen te ondersteun. Daar is vir die voorvaders gebid om die oorwinning in hulle hand te gee. En die oorlogsmedisyne is uitgedeur die Isitelesi deur die medisyne dokters. Die Zulu kryger wat deel was van die slag by Boetrivier as 'n jong man, Ngidi Kapitrika Sizwa, het in 1904 vertel hoe hulle ook dreunsang prysliedere gesing het om homself voor te berei. Nou wonder mense aan die een kant die gelofte, aan die ander kant die afspeek van die voorvaders. Laat my baie dink aan die liedjie van Neville Allen, With God on His Side, On Whose Side. Als een ander Zulu wat daar geveg het, Lunguza Mpukana, het ook een verder story vertel, dat hulle het in die nacht daar so om die lare die Zulu saamgepak, maar het nie aangeval nie. En Nguza vertel, hulle kon nie verstaan dat daar was een wit licht ook in die laar gewees, waar het by hulle pik donker was. Lanternes in die mis. En dat die boere het hulle liedere, hulle prysliedere volgens die Zulus gesing, en hulle toch onder mekaar gesê, hoor hoe huil hulle vir hulle voorvaders, hulle gaan werkelijk nie die son sien opkom, morgen nie. Sondag 16 December 1838. Jan Bantjies beskryf die mass rank of the Zulu warriors, soos hulle daar opgestel is, die verskillende regimente, die Amabutu, elke volgens ouderdom en ervaring met hulle skilde, wat precies die teken van hulle skilde was, die teken van hulle regiment gewees, soos die decoratie daar op was. Hy sê, dit was een ongelooflike gezicht, met indrukwekkend om te sien, hoe hulle beweeg en manoeuvreer en die sang daarvoor, wat die mens nog daaraan kan dink. In die laar 450 weerbare manne met voorlaaiers en daar was natuurlijk ook helpers om te help om die gewere te laai, maar binnen die laar was daar oor die 700 perde en 750 trekosse wat binnen die laar moes in toom gehou word. Nou die perde was gewoond aan oorlog en gevoorskote, maar die osse nie. So hulle het pale geplant en die osse met riemen vastgemaak. Jy kan jou indink as daar die 1400 diere daar moes uitbreek, was dit absolute chaos gewees in die hitte van die strijd. Een voorlaaier, ek was by Boetrivier een keer met een gelofte dagviering en ook met die ding geskiet, het skop soos een myl, is al verre, maar is eintlik een baie primitieve wapen. Jy kan nie meer as so 3 skote per minuut skiet met hom nie, want het is die hele proces om al verre te laai. Eers gaan daar een lappie voor nie loop in en dan gooi jy bykie kruid by, stap ons voorzichtig vast, nog een lappie, dan die koelkie, en dan nog een lappie, een vet lappie, vastgestamp, dan sê jy nou kruid in die pan hier so, steek dit aan, en as jy nou vlam van dat, gaan die skoot af, en dan moet van vooraf weer begin laai. Wat my altyd verstom het, is die vertelling hoe boere ten op volle vaart met perde, hierdie voorlaaiers kon laai, skote aftrek, laai en skote aftrek. Maar, natuurlijk, dit is 3 skote per minuut, maar as jy dink 450 manne wat skiet, dit geef jou so 1300 skote per minuut, wat een redelike vuurtempo is. Die Zulus het in die nacht aangeval, want as in die donker is, hoe weet jy, jy gaan nie voor jou nie doodsteek, of as jy gaan in sy rug gooi nie. Vriendelike vuur, soos hulle altyd sê. Hulle nadeel was, dat hulle die kortsteek as jy gaan gebruik het, van Shaka's tyd, want Shaka het gesê, een mens gooi nie jou wapen weg nie. Die Zulu regimente het nie somme net blikraak afgestorm op die boere nie. Die geskiedskrywer Mpalala sê dat hulle was aangevoer deur 3 gesoute generaals, Ndanankulu Lelantuli, Nzobo Kasubadli Dambuza en Nzobo Kasubadli Ntombela. Al 3 generaals wat onder Shaka geveg het. Ons weet wat gebeur daar op die ouend, Andries Pretoriese strategie het gewerk,
Die Zulus is verslaan, daar wordt berekend dat omtrent 3000 van gesneuvelde. Er was net 3 assegaaiwonde onder die trekboeren, allemaal van hulle daar herstel. Dit is die slag van Bloedrivier. So klompie jare gelede was ek by die Bloedrivier terrein op 16 December gewees en na die feestvieringen daar het ek oorgestap oor die Mkomme rivier na die Zulu feestviering aan die andere kant en geluister na hulle weergawe van die dag wat daar gebeur het. Daar had de minister van toerisme en cultuur gepraat. Hij een vurige toespraak afgeleverd van hierdie dapper vrijheidsvechters wat daar geveg het. Ek sou hulle nie vrijheidsvechters noem nie, want hulle het nie van buitenkant ingekom, hulle was eindelijk verdedigers van hulle land, nie vrijheidsvechters, maar was het gepraat van hoe hulle met hulle primitieve assegaaie en leerskulle teen hierdie moderne gewere geveg het en in die vuur ingeloop het. Sy het nogal sterk gepraat daaroor. Na die tyd het ek met haar gaan gesels of haar gevra, weet jy hoe werk 'n voorlaaier? Sy sê nie veel, en ek vraag verduidelik, het is maar een primitieve wapen, maar ja, sy vier afstand was natuurlijk baie verder geweest as die assegaaie wat ingekom het, want het was kortsteek assegaaie, so daar was een strategische voordeel geweest. Maar wat ek nie verstaan nie, is in 1879, by die slag van Ishanduana, oorrompel 20.000 Zulus, 8.000 gesoute Britse soldaten met moderne Martini Henry gewere, slotgewere. Jy stamp net een ronde in, trek die skoot af, slot uit, ronde vlieg het, volgende in, trek die skoot af. Die vuurtempo was geweldig goed en hierdie was opgeleide soldaten gewees. Hulle het ook 2 vuurpijlanceerders gehad. Wel party mense sê dit het meer skade aan die Britte gedoen as die Zulus. Maar hoe is dit moontlik dat hulle 8000 soldaten oorrompel het? Sy het my nie geantwoord nie. Dit was die slag van die Alamo en die slag by Bloedrivier. Maar ek het toch gewonder, wat was die effect van die streep wat Travis in sand getrek het en die gelofte wat by Wasbank afgeleid is. En ek praat nie van een ingryping van God of een van daardie soort van denken nie. Die ou geskiedskrywers het natuurlijk baie klem gelê op hierdie ingryping, een goddelike ingryping wat die boere gehelp het. Wanneer al die Zulus ook gebid vir hulle voorvaders. Die moderne geskiedskrywers lê meer klem op Andries Pretorius se strategiese vermoë en hoe die ding bedink het, sy militêre vermoë wat eintlik tot die oorwinning gelei het. Maar ek het toch gewonder oor streep in die sand en die gelofte. En kom ons haal my eers die goddelike aspek uit die story uit. En laat my wonder aan, as jy as 'n individu inkoop in 'n gesamentlike een ding, dan abdikeer jy eintlik jou individualiteit om deel te word van daai organisme. Ek dink aan die rugbywedstryd in 2019. Onder kapteinskap van Siakolisi, wêreldbeker, toe daai 8 skram sak teen die Engelse, daai oomblik het die Engelse geweet dat hulle die wedstryd verloor. Want daar was geen manier wat jy daai skram, daai organisme van 8 manne kon sluit nie. Het was een groot eenheid. En dit is dalk die sielkundige effek van iets soos 'n gelofte, waar allemaal inkoop en jy jou individualiteit abdikeer tot die groter organisme. Hier is daar gebruik die woord collectief.
En dan is die geheel altijd baie meer als die som van die individuele individuen wat daarbij is. En Elaine Lewis skryf nog een interessante story oor hierdie saak. Hy het genoem bijvoorbeeld in 1938 met die Ottawa trek met die inwijding van die Voortrekker monument en duisende mense wat ingestroom het. Ek wys net gou vir julle 'n stukkie daarvan. Meer as 250.000 mense het die opening van die monument bygewoon. Die uitgepakte amfitheater is te klein vir die grootste skaar wat nog ooit in Suid-Afrika bijeengekom het. By 250.000 mense was teenwoordig om te sien hoe Dr. Janssen, voorsitter van die VIK, Dr. Malang na die verhoog vergesel, gevolg deur mevrou Malang en generaal Smits. Nou word die gelofte wat Sarel Sulier by Bloedrivier afgeleid, plechtig voorgelees. Onder die wat die eer gehad het om as sprekers op te tree, was meneer N.C. Havenga en nog een Afrikaner wat roem verwerf het, generaal Smits. Een van die bekendstes was deur Dr. D.F. Malan, eerste minister van Suid-Afrika. Hy het sy rede baseer op die vraag, quo vadis? Die uur is nou daar. Die sonnestraal uit die hemel val nou op die sarkofaag. Het verlig nou daar die toewijdingsgelofte, wat nou en voor altijd diep ingegrift en onuitwisbaar op die hart van elke Afrikaner geschreven moet staan. Ons voor jou, Suid-Afrika. Ik zie nou die teken bij die ontsluiting van die monument. Indrukwekkend. En die interessante dinge daar is, had het niet teruggegryp naar die Anglo-Boereoorlog nie, want dit was een neerlaag geweest. Het was iets feestelijks geweest, het was een skandaal. Oor die 30.000 vrouwen en kinders wat in concentratiekampen gesterf het, 26.000 of meer zwart mensen wat gesterf het. Selfs Jan Smuts in 1948 gesê dat na die Tweede Wereldoorlog het hy nog nooit so vernietiging gesien in die hele Tweede Wereldoorlog. Het sluit Dresden in, as wat hy gesien het na die Anglo-Boereoorlog nie. Die plek was totaal verwoes geweest. Stilte, nie die natuur het oorgeblij. Wat die mense gedoen het by die Voortrekker monument 1938 is om terug te gryp na die slag van Bloedrivier, want dit was die oorwinning. Elaine Lewis praat van a chosen glory versus a chosen trauma, en dat die Afrikaners daar het a chosen glory, een gesamentlike oorwinning gekies. Hulle sê, onthou dis wie ons is. Ons is onafhankelijk, ons kyk na onszelf. Ons bou onszelf op, ons is trotse mense, ons het moed, en ek weet nie wat alles hulle gesê. Maar basis is dit 'n positiewe opbou van die groepsidentiteit. Ok, en dit het mense moed gegee dat, ja, dis wie ons is. Soos 'n positiewe identifikasie. Hulle het ook die help mekaar fonds begin. Selfs kinders, ek het gelees, selfs kinders het sonder die eet te gaan, net om daai geld te vat, en allemaal het bygedra, en allemaal het allemaal gehelp. Het is redelijk uniek in die geschiedenis van die wereld. En die Afrikaners hadden zelf andere skoenveters opgetrek. En die saambindende factor was die taal geweest. Afrikaans als taal. Want die taal is die manier hoe een mens dink, hoe je jezelf uitdrukt. Dit is meer dan net een communicatiemiddel. Daarom het van die Afrika-volke het a chosen trauma gekies hier in Suid-Afrika. En dan kan je vir jezelf vragen, wat erin gaan jy voor te vat? Een gedeelde erfenis van glorie, van oorwinning, of een gedeelde erfenis van trauma. En dat my baie keer dink aan die Black Lives Matter beweging wat in Amerika nou ook oorspoel na Suid-Afrika, waar die knie gebuig moet word in rugby en in cricket en selfs die Formule 1. Hoe kom gebeur sulke dinge? Die swart Amerikaners is totaal gestroop van hulle heroïse erfenis van Afrika. Hulle het geen verbintenis meer daarmee nie. Hulle het net die huidige afgeleid is een gesamentlike trauma van hulle velkleur en niks anders nie. Ek het eentje saam met Franklin Son en sy vrou Joan die die Karoo gery, wat hy teruggegaan het op die grootwordpaaie van sy jong dae, Calvinia en Vosburg. En toe sê Franklin vir my, jy weet Jan, ons breinmense
het nie 'n geskiedenis verder terug as voor ons oupas nie. Ons ken ons eie oupas, maar voor daardie geslag ken ons niemand nie. As ons by wit mense aan tafel sit en ons hoor hulle praat van hulle herkoms, of ons sit by African mense en hulle praat van ancestors en hulle trek die lyne terug en voel selfvoldaanheid en selftrots en wesentlike behoort hulle voel as gevolg daarvan, dan kom daar 'n verlange in my hart om ook dit te voel. Daar is 'n behoefte by elke mens, reken ek, om agter te kom, wie is ons, waar kom ons vandaan. Ek wonder altyd wat dit aan die siege van bruin mense doen, dat daar stilte is oor die voorgeslag. En dan denk ek aan my eie voorgeslagte wat oor eeuwe ankers ingeplaas het. My ouma Helen Murray, die Murrays wat uit Skotland hier na Suid-Afrika toe gekom het en hulle hier gevestig het, en elke 10 jaar het ons 'n Murray reunie by Graaf Reinet, en dit is nou 'n event wat jy moet bywoon. Ek bedoel 100, 200 mense van kinders en doeke tot ou mense in 90 jare, 'n weeklange Murray fest. That fought and died for your weeping hill and glen that stood against him. Proud Edward saw me and sent him forward to think again. In a my opa quote retief, wat ook in Graaf Reinet groot geword het, lyk my nie ons kry Graaf Reinet uit ons bloed uit nie. Hy het as koloniale met die Transvaalse magte in die Anglo-Boereoorlog aangesluit. En dit was 'n groot risiko geweest, want in die oë van die Britse regering is hy natuurlik nou verraaier tot haar majesteit. En as hy gevang word, sal hy gefusileer word. Maar hy het aangesluit die Anglo-Boereoorlog uit die beginsel, want hy het geglo dat dit is die immorele ding wat die Britte nou doen in die Raai Republieke. Hy was bereid om sy lewe te waag vir 'n beginsel. Hy is gevang en hy het 3 keer die doodstraf vry gespring en op die oend beland in die konsentrasiekamp in Sint Helena. Aan my pa se kant, 1735, het die Hons uit Wolfenbüttel in Duitsland hier aangekom. Aan my ouma van my pa se kant, de Toys was hugenote uit Frankryk, wat uit noodsaak, maar ook uit beginsel, gevlug het na Suid-Afrika. En hierdie beginsel ankers is belangrik, nie net vir 'n volk, nie vir enige mens. Ek bedoel, dink as 'n kind, met die hoogtepunt in jou lewe, jou verjaarsdag, die einde van die skoolkwartaal, die somervakansie by die see, wat jy uitsien, Kersfees, al daai hoogtepunte, 'n volk het dit ook nodig. Hy het sy ankers nodig, hy het sy beginsels nodig, hy het sy helde nodig. Een mens kan nie geskiedenis afskryf nie. Helde soos Jeanne d'Arc in Frankryk, wat die Engelse verdryf het, of Robert de Bruce in Skotland, wat ook die Engelse verdryf het. Die Corries het daai lieflike liedjie geskrywe, "Who stood against him proud Edward's army and sent him homewards to think again." Paul Revere in Amerika, wat hulle Vryheidsoorlog, die Troong Sisters in Vietnam, wat 70 na in die algemene era, dieselfde tyd as Masada, die Chinese verdryf het met 'n leer wat hulle op die been gebring het. Helde vandag daar. So het ons as Woltemade, daar is John Ross, wat met Shaka se hulp tot by Delagoa Baai gestap het. Daar is Turkie Ys. Helde is nodig, ankers is nodig. Ek dink 'n mens moet geskiedenis nie onderskat nie. Die rol wat het speel in een volk. Die ankers grond op beginsels. Want sonder beginsels is die toekoms net drijfzand.